Hallo maatjes, baie welkom bij ons volgende sabbatskoolles. Vandaag is ons lesie se naam, Laaste brief aan een boezem vriend. Die geheetekvers kom uit 2 Timoteus 1 vers 8 en dit sê, jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie. Wat kan ons hieruit leer? Ons leer dat ek aanbid God wanneer ek vir hom dankie sê vir christelike rolmodelle. Hou jy daarvan om nuus te kry van 'n maatjie wat ver is of ver verhuis het? Paulus het na sy vriend Timoteus verlang. Toe skryf hy 'n brief aan hom en vra hom om te kom kuier. Paulus het in 'n leë tronksel rondgekyk. Dit was vuil, donker en nie aangenaam nie, maar hy het geglimlag toe hy aan sy vriend Timoteus dink. Deur hulle moeilikhede en die vreugde om saam vir Jesus te werk, het hulle goeie vriende geraak. Maar hulle was eintlik soos pa en seun. Paulus onthou toe hulle vir die eerste keer ontmoet het. Paulus het Lystra besoek. Van die mense wou nie hê hy moet oor Jesus praat nie. Hulle het hom uit die stad gesleep en met klippe gegooi. Dit is waar hy vir Timoteus ontmoet het. Toe Paulus weer 'n besoek aan Lystra gebring het, was Timoteus gewillig om hom te help. Al was hy slegs 'n tiener, het hy die Bybel goed geken. Timoteus se pa was 'n Griek. Eunice, sy ma, en Lois, sy ouma, was Joodse Christene. Vandat hy 'n seentjie was, het hulle Timoteus uit die Bybel geleer. Hulle het hom aangemoedig om sy verstand en hart rein te hou. Hulle het hom gehelp om te besluit om God te dien. Timoteus het Paulus se helper geword. Hulle het baie kilometers saam gereis en saam baie moeilike tye deurgemaak. Hulle liefde vir Jesus het sterker geword, maar nou was Paulus 'n gevangenis en Timoteus het in Efese gewerk. Ek dink ek gaan aan Timoteus 'n brief skryf. Ek wil hê dat hy vir my moet kom besoek. Ek weet dit sal hom lank neem om hierheen te kom, al vertrek hy ook vandag. Dit sal seker 'n paar maande wees voordat ek hom sien. Wie weet, ek mag enige dag doodgemaak word, maar ek sal maar skryf en hom vra om te kom. Ek sal instruksies hier laat, in geval ek sterf. Voordat hy kom. Hy begin toe skryf. Aan Timoteus, jy is vir my soos 'n seun. Genade, barmhartigheid en vreugde van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Ek bid elke dag vir jou en dank God vir jou. Ek is so bly dat jy 'n gelowige is en vir alles wat jy vir jou ma en ouma geleer het. Gebruik jou gawe van geloof. Laat dit groei en soos 'n groot vuur word. Jy moet vir niks en niemand bang wees nie. As iemand iets verkeerd doen, moet jy vir hom of haar dit vertel. Gebruik die krag wat God aan jou gegee het. God gee aan ons krag om almal van die blye boodskap te vertel. Moet nooit skaam wees om mense van Jesus te vertel nie. Preek die evangelie wanneer jy 'n kans kry. Gebruik die Bybel as jou wapen. Moenie luister wat mense sê nie. Lees self omtrent die waarheid in die Bybel. Moenie na valse onderwysers luister nie. Beskerm ander gelowiges van valse leuns. Leer die mense alles wat ek jou geleer het. Die Heilige Gees sal jou help. Al is ek in die tronk, glo ek steeds in God. Al word ek doodgemaak. Kom besoek my sodra jy kan en bring asseblief my jas en my boeke wanneer jy kom. Pas op vir die mense wat my seer gemaak het. Hulle sal probeer om jou ook seer te maak. Sê groete vir ons vriende. Mag die Here se genade by jou wees. Paulus. Paulus se brief aan Timoteus het hom gelei en bemoedig. Dit lei en bemoedig ons vandag.